jy weet jy is vir ewig ingeburger in die Afrikaanse musieklandskap wanneer jou treffer van 15 jaar gelede steeds die voete laat juk. Maar Kaboomilie se David Fourie moes homself ook oor die jare heen herskep en hy is nou gereed om homself weer opnuut aan luisteraars voor te stel. David woon deesdae in die Kaap na 'n klompie jare oor see en sy lewe lyk aansienlik anders as toe hy destyds na Idols in die kollig beland het. Dit voel amper nou dat ek by jou sit dat 'n mens moet sê aangename kennis. Die David Fourie wat ons leer ken het baie jare terug in 2002 en Idols tyd is baie anders vandag as wat hy toe was. Dis 20 jaar vandat ek begin het in die bedryf en dit was Idols en dit is ligte en shows en almal wil goue albums maak en is al daai tipe van goed, maar daai het 'n punt gekom wat ek besef het ek moet myself wees. Wie is David Fourie? Ek sou sê die oorspronklike David Fourie is daai klein seentjie in die Vrystaat wat daar voor die TV staan en hy kyk en sing en hy dans en hy dink aan die verhoog en hoe hy mense gaan vermaak en wil net sy lewe geniet. Ja, dis basies dit. Maar ek wil nou eers weet oor daardie besluit wat jy geneem het in 2013 om te verhuis na Nieu-Seeland toe. Wat het gelei tot daardie besluit op daardie spesifieke punt? Ek dink ek het net vertoning na vertoning na vertoning gedoen en ek het so 'n visie gehad van myself oor 20 jaar en ek het nie gehou van hoe ek daai projeksie sien nie. Kry toe die geleentheid om in Nieu-Seeland 'n platenmaatskappy te begin. Dit was 'n baie groot opoffering finansiëel ook want ons moes al die geld belê daarin. Dis is 'n risk all tipe van scenario. En ons het 'n band gesign, ek het myself gesign en dit het actually baie goed afgewerk. En ja, dit was omtrent vir 5 jaar. Jy was letterlik net vir 'n paar maande daar en toe kry jy daar in Nieu-Seeland slegte nuus oor jou pa. Hy sou ingegaan het vir 'n operasie en toe het my sussie vir my geld geleen om Suid-Afrika toe te kom vir Kersfees en 2 maande later toe sy oorlede. Die manier hoe ek deur dit gekom het was ek het die home footage wat ons gemaak het van die Kersfees gevat en Celine Dion het 'n liedjie geskryf vir covering wat oor haar man se dood gegaan het en ek het dit saam met my band wat ons gesign het opgeneem en ek het die video geedit en dit net op YouTube gesit. So dis basies ons laaste Kersfees in 'n musiekvideo vasgevang. Take back my peace of mind. Sy tyd oor see was gevul met ander geleenthede, soos om musiekklasse aan te bied vir kinders met verstandelike en fisiese uitdagings. Tog het die verhoog bly roep en het Nieu-Seeland rugby hom gou genader om by 'n paar toetse daar en in Australië op te tree. Gesels met my is 'n bietjie oor die verlange, David. Ek het al baie tyd in die buiteland spandeer, maar nie in die sin van verhuis nie. Hoe het jou getref al toe jy nou uitgenooi was om by groot toetse en daai tipe dinge te gaan sing waar die Springbokke gespeel het? Ek moet sê die geleentheid om by die toetse te sing, dit het vir my baie goeders verander want dit het vir my weer 'n koneksie gegee aan my tuisland. Afrika. Dit is baie moeilik om nie self te huil nie, jy sien. Maar daai spesiale oomblikke en lifetime memories. Ek is een van die mense, ek dink altyd aan byvoorbeeld my ma, want jy sing lewendig, so daar is nie 'n kans om op te vrommel nie, as ek dit nou so kan neem. Maar dan denk ek net, oh, sing net op noot, asblief, anders gaan jy ma jou doodmaak. Want ek kan nie dink aan die miljoene wat kyk en luister nie. Let us live and strive for freedom in South Africa, our land. Wat jy nou gaan doen het in Nieu-Seeland toe getrek het, dit klink amper so 'n bietjie van 'n ontdekkingsreis. Nou het ek heeltemal 'n nuwe uitkyk op wat se tipe materiaal wil ek doen. Ek kyk nou na vir die volgende 30 jaar waar ek dink nie ek kon dit regtig gebou het voor hierdie breuk nie. Ja nee, nou kan ons gooi. Someone found a letter you wrote me on the radio. Jy is nou terug in Suid-Afrika al vir 'n hele rukkie, maar die pandemie het jou so 'n bietjie onkant gevang en jy moes 'n ruk saam met jou ma in Bethlehem bly in 'n een slaapkamer woonstel. COVID het ons almal baie onkant gevang en ek het haar net gehelp om haar ouer huis op te vuil en te trek. Sy het 'n nuwe werk gekry en ek het haar net gaan help om in te settle en 'n paar dae later toe sê hulle okay, dis lockdown. En ons het vinnig uit whisky uitgehardloop en wat gebeur het was ek was veronderstel om terug te gaan op 'n repatriasie vlug Nieu-Seeland toe en toe het iets net vir my gesê moenie op daai vlug klim nie en ek is ja, ek is baie bly ek het nie. They never said your name, but I knew they meant.
Deesdae David 'n hele paar eisters in die vuur. Afgesien van die werk aan sy nuwe musiek, bestuur hy nog projekte in Nieu-Seeland, China en Amerika en maak hy Engelse studiemateriaal vir kinders reg oor die wêreld. En dan is daar 'n fiksheid kleurereeks op pad. Ek weet fiksheid is 'n baie groot deel van jou lewe ook. Tot in so 'n mate dat daar ook nou 'n fiksheid kleurereeks in die pipeline is. Ek het vroeg in my loopbaan al besef ek sal moet fiks bly sodat jy kan bly hardloop op die verhoog en jy weet milies gooi. Nou dat ek in my 40s is, besef ek dis nog belangriker, so ek oefen gereeld. Ja, en die kleurereeks is, my naam is David, so toe dink ek, maak het net David. Hoekom nie, dit pas. Ek wil het deel met mense wat dalk al een bietjie ouer is en wat ook fiks wil bly, mans, vrouwens, enige shape, jy hoef nie perfect te like die hele tyd nie, maar die kleren pas vir allemaal. Okay, was er gepraat van oefening, gaan jy my een ding of twee wys? Ja, ek kan jou een paar moves wys. Kom eens oefen. Okay. Ek is nie 'n personal trainer nie, so hierdie is jou DIY training. Jou DIY training? Yes. Die idee is om so 'n push-up te doen, en dan gaan jy 'n bietjie balans nodig hê, met een arm uit en een been uit, en jou, ja, dat is, it's a, there we go, en dan doen jy die ander kant. 21. There we go. En kant. Sê, maar jy kan beslis voel, weet om het hier die stabiliserende effect het in jou. Ja. In jou midsectie, jou core. Ja, ek hou van bier drink, so dis 'n goeie remedy. Ek wil graag hoor, waarna luister David Fourie, as jy oefen? Die gym het baie goeie playlist, so ek dink hulle doen dit my goed. Het gee my so 'n bietjie van 'n hupstoot. Ja, ja, exactly. Ek het nou my asem klaar geskep, gaan nog wat 'n set doen. Is jy reg? Ek is reg. Okay, cool. Wat sal jy sê is die duurste les wat jy al geleer het? Om nooit nie jouself te wees nie. My groot boodskap regtig nou vir almal, veral opkomende sangers of mense in die vermaaklikheidsbedryf of mense wat digitale sterre is of socialites, is wees jouself. Probeer so altyd so naby aan jou kern bly is wat jy kan. En as jy nog nie weet wie daai een jy is nie, doen moet in vind uit. Gaan nie Zeeland toe of pak jou tasie en gaan soek het daar so in die woestyn. Jy gaan dit kry. Dit is 'n feit. Miskien was David Fourie se eerste treffer Land in die Suide toe al die tyd profeties. Hy het 'n paar wye draaie gaan maak, maar sy hart lê nog altyd hier aan die suidpunt van Afrika. En daarvoor is ons baie dankbaar. David, is baie lekker om jou terug te hê en ons kan nie wag om nog baie meer vir jou te sien en hoor nie.